Wel, as ek na hierdie verhaal kyk wat Jesus hierso vertel, en dis hoekom baie mense het Jesus nie verstaan nie. Onthou net, hy het 12 disippels, hy het 70, hy het die 120 gehad. Hy het hierdie tipe goed verduidelik in detail. Johannes sê as hy alles moes neerskryf, sou die Bybel nie eens, die wêreld nie eens die boek kon bevat het nie. Op 'n stadium het tot sy 70 disippels na hom toe gekom en gesê, "Ons verstaan nie die goed wat jy sê nie. So ons kan nie meer agter jou aanstap nie." Toe sê hy, "Dis fine." Sê vir die 12, "Wil julle ook gaan?" Sê hulle, "Nee, ons het nêrens om te gaan nie. Ons gaan maar agter jou aangaan." En weet jy hoekom? Want Jesus het 'n inclusive, hy het 'n teologie verkondig en probeer verduidelik in die lig van 'n kerk, van 'n stelsel. Het Jesus gesê, almal is ingesluit, almal is deel, waar die kerk tot vandag toe sê, "Nee, jy's buite. Jy moet eers aan hierdie klomp wette en regulasies en reëls voldoen voor jy kan ingesluit wees." Dis nie wat Jesus se teaching was nie, beslis nie.